Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en jy luister na 40 dae van oorwinning, 'n lydingstydsreeks. Ons is vandag in dag 34. Die tema vandag is oorwinning oor twyfel. In Markus 9 vers 24 staan die mooi bekende woorde: Ek glo, help my in my ongeloof. Twyfel voel soms soos mislukte geloof. Jy bid, maar is onseker. Jy glo, maar net half-half. Jy vra vrae wat jy nie hardop durf sê nie. Die man in Markus 9 bring sy twyfel eerlik na Jesus toe. Hy probeer dit nie wegsteek nie. Hy vra nie vir perfekte geloof nie. Hy vra vir hulp met sy gebroke geloof. En Jesus wys hom nie weg nie. Hy ontmoet hom presies waar hy is. En dis wat ons in lydingstyd leer. God is nie bang vir ons twyfel nie. Hy is wel naby aan ons eerlikheid. Oorwinning oor twyfel beteken nie jy het nooit vra nie. Dit beteken jy bring jou vrae na God toe, eerder as om van hom af weg te loop. Net voordat ek saam met jou bid, wil ek tog vra of jy dit sal kan oorweeg om 'n klein bydrae tot my internetbediening te maak. Dis die enigste wyse hoe hierdie bediening kan groei. Sou jy kon, is die inligting in die geskrewe teks beskikbaar. Mag ek saam met jou bid? Here, my geloof is soms swak. Dankie dat U my nie daaroor wegstoot nie. Ontmoet my in my twyfel. Leer my om U al meer en meer te vertrou, selfs wanneer ek nie die pad sien nie. Vul my hart met U vrede en herinner my aan U teenwoordigheid elke dag. Amen. Mag jy 'n geseënde naweek hê. Tot Maandag.